Dat is eruit, ik neem maar je voetjes zo hoog. Dankie, Ian. Ian, ek is blij om te samen op die lucht. Vertel vir my ietsie van jouself, bietjie oor jou agtergrond. Ek was altyd vet en lelik, nou is ek maar en lelik. Natuurlijk, praat jy van agtergrond en die ding? Ja, dat die mense bietjie weet, hoe lyk die persoon met wie ek hier praat? Goh, dit is nie altyd 'n goeie ding, jy weet, hulle sê kinders moet gesien word, maar nie gehoor word nie. Ek moet eerder gehoor word, maar nie gesien word nie. Maar kom, ek gee jy toe vinnige idee, ek het die parelskool gegaan, toe ek nie geweet wat ek nou eintlik wil doen na school nie. En toe gaan ons nou vir hierdie universiteit toe, hierdie aanleg toe, toe sê die ouwens, maar daar is een element van openbare optrede, iewers in my make-up, ek moet recht is wat, dat ek nou in die hof kan optrede. Daar was nie een WA radio of so iets nie, hadden wel ek nogal baie belang gestelde daar om omroeper te raak. Dus wat ek nou recht is, raak ek een staatsanklaar, want by die departement van suspicie was daar reeds een tekort aan staatsanklaar, die enige ou kon een job daar kry. En ek het dit vir een paar jaar gedoen, maar jy weet, jy werk elke dag goed bedadig, dit allemaal lief die hele tyd vir jou. En ek praat nie eers net van die procureurs vir die ouwens verdedig, en ek praat dan van die verskuldigdes. En dan word jy nou een op en wacht en dan dink jy, maar moet ek nou die rest van my leven na jy moos en luister? Jy weet, hoe kan jy enige body vertel, maar weet die decorum van die hof moet jy nou respectvol reageer. Toe bedank ek toe wat ek vir een rukkie recht adviseer, en toe dit toevallig in radio beland, een van die rechtsassesseurs nou weer gewerk is, die meisie was die journalist vir die burger, en sy is toe na die plaaslike radiostasie toe Radio Helderberg, hulle wou nou met haar onderhoud voer oor wat doen journalist nou eindelijk, jy weet, een correspondent vir die burger, en hulle nooi my toe in, en jy weet, daai radio's van een hongerdeeltjie wat gevoed moet word, so hulle gesê, ja, sy sommer moet my ook oor wat doen een staatsanklaar, en toe ons klaar is, die sê die vrou, wat ons die onderhoud nie gedoen het, was in Engels gewees. So hy sê, doesn't he have a lovely voice? Ian will be joining us here on Radio Helderberg. Wouldn't you like that, Ian? Ek sê, ja, dit sal nou lekker wees. En die maandag, die werde bestuurder my, na eerste zaterdag, die doet ek een boeremuziekprogram. Daar vanaf het ek bestuurder van aandprogramme geword, want niemand bouw die aande daar, dit nie maar. Ek het toen in my passie ontdek en ek weet, ek die radio ding geniet ek toe vir 100 en ek het later dagprogramme gedoen, ek was programbestuurder, ek was later algemene bestuurder en toen ek later een oproep gekry om OFN by aan te sluit in Bloemfontein, ek had al die dag so goed, het was net voor die KKNK, die lui my foon en vrou sê, dat ek een oproep vat van die algemene bestuurder van OFN in Bloemfontein. My vrou was by my in die kar, ek sê van, hier is nou een vrystater wat die weet baas na op en verduif soek, nou wil ek hoor om ek in contact te heen. Maar vat in die oproep en die oud sê van my, maar hy soek een programbestuurder in Bloemfontein. Ek dink een bykie, ek sê van, jong, ek kan nie nou dadelijk aan iemand dink nie, maar gee my dag of twee, dan kom ek terug na jou. Maar so lang stilte, sê die oud, maar uiteindelik bedoel, wil ek die aandoen doen vir die job. Ek sê, as jy dit nou so stel, is dit nou jou een ander story. En om een lang story kort te maak, ek is die Bloemfontein toe as programbestuurder, was later kreatieve hoofd daar, en toe Niekie weggaan, Niekie van die Berg, my voorganger by RSG, wat sê wie aangebied het, toe hy weggaan, toe skryf die ou wat my aangestel het by Radio Helderberg, van Magdalene Kruger, vir die staatsbestuurder, en hy sê, maar ek is nou wat hy noem radiomaties, en sy hoef nou nie verder te soek as vir een opvolger vir Niekie. Maar ek weet nie daarvan nie, en hy sê vir my e-post, wat die vrou toe nou vir hom antwoord, en sy sê, maar dan moet sy nou seker die God onder ontmoet. En ons kom toe by mekaar uit, en ek het nooit die stemtoets op iets gedoen nie. Toe kry ek na die werkie by OES of by RSG, aanbieder van Doosstip, want die RSG is een selfprogram, wat ek over 6 jaar gedoen het, en in die 6 jaar is ek achtergekom hoe verskrikkelijk negatief is
aand te mense en dit raak nie erger. Toe ek begin wonder oor hoekom kan sommige mense positief bly en gelukkig wees onder presies dieselfde omstandighede, dieselfde korrupte regering, al hierdie tipe van dinge, terwyl ander dit om dit nooit nie kan doen. Jan, ons wag vir hy antwoord. Ek wag vir hy antwoord van jou, want dit moet 'n goeie een wees. Ek het nou redelik begin oplees oor die goed, en weet, het 'n redelike pad van selfontwikkeling geloop, kursusse gedoen, onder andere NLP kursus, neurolinguistic programming, wat 'n groot woord is, van neurobrein, lingo, linguistic, taal, so dit gaan maar eintlik daaroor oor hoe jy met jouself praat, jou brein programmeer, en jy sê syfer logika, jy weet, as jy ander twee dieselfde dan kan met twee mense gebeur, nou as hulle ander besluit neem, dan is die uitkomst anders. En hoe neem jy ander besluit? As jy ander dink, kan jy ander besluit neem, kan jy ander dinge doen, kan jy ander uitkomst sê. En toe ek begin motiveringspraatjes onder andere doen, en van hierdie goed wat ek nou geleer het, deel ek nou met mense, maar een goeie voorbeeld wat ek altijd gebruik is die van David en Goliath. Al die Israeliete sê, hulle sal hierdie reus nooit kan verstaan nie, hy is te groot. Maar David het anders gedink, hy het gesê, hierdie reus is so groot, jy kan hom nie mis. Ja, ja. Maak hy 'n ander plan, en dis hoe hy Goliath verstaan het. Ja. So alles begint as in jou oore, dis hoe jy met jouself praat, wat die groot verskil maak. Jan, is 'n baie sinvolle opmerking daar. Vertel bietjie vir my, jy het toe gehoor dat jy siekte het. Dit was nogal, kijk, ek was my hele leven lang vet, ek het altijd so, ek was nog een baba, toen ek derde gekom in die baba competitie, en dit was baie oud, ek, wat jy wil sê, soos uit jou borst, soos ek, maar ek ken jy nou, en hierdie jare niks verander nie, en jy sê, ek het so 120, 125 kilogram gegeef, was my nooit geplan nie, jy weet, ek het daar een vrou gekry, en jy weet, ek het gevind ander vrouwens vertrou my, want hulle sê, hy sê, jy weet, hy is so lelik, ek kan hem tegen en nog skel hem ook nie. So dit het baie gehelp van die motiveringspraatjes en hierdie type van dinge. En toe so, Augustus verlede jaar, begin ek gewig verloor, en aanvanklik denk ek, maar dis nou goeie nuus, jy weet, want ek wou net so 5 kilogram verloor, dat die kleren wat my knyp, kan ophou om my te knyp. En dit is verloor dit so 5 kilogram, maar ek nie, dit is my gat nie geplan nie. Toe begin ek so'n bietjie geel raak, so'n geel graag. En my vrou is een warrior, beide met een oog gespeld en met een A. Sy sê toe, maar jy moet dokter toe gaan. En ek sê, nee, maar kom, dit is een vrijdag geweest. Kom, kyk hoe verloop die ding na maandag, so sy sê, nee, jy gaan bedag dokter. En die mens is enige ou wat die huweliks onmunt probeer verby, gaan ek die dokter toe. Maar mens was nou al toekie dwars neergesit. En ek kom by die dokter en die ou onderzoek my en hy sê, dit is die lewe issue, maar hy sê my toe vir een scan. En die sondagochtend sê hy my SMS, hy sê, hoor die jong, jy moet een afspraak met my maak en bring jou vrou saam. Toe weet ek, dit is die goeie nuus, want die dokter sê, nooit vir jou bring jou vrou saam en hy wil sê, is ok. Ons gaan toe die maandagochtend dokter toe. Toe is daar kom toe redder toe het getekende dingetjie van die pankreas en die ingewande. En hy verduidelik toe vir my dat op die onderpunt van my pankreas is daar groeisel en brengt die groeis uit die tennisbal. En die groeisel druk na die pijpie die van die pankreas af en die galblaas af en die lever en die maag toe. En dis waar die geel vandaan kom, en die intieme wat in woorde gespuisbetering, kan nou nie daarna hier vloei. Nou sit ons nou met die tumor, en hy verwijs my toe nou na onkoloog toe, en om 'n lang story kort te maak, en hy sê toe, maar die is te gevaarlik om te opereer, want die ding het nou versrengel geraak met die aardies, die bloedvate, en die pijpies, die risiko is te groot. Toe gaan ek vir chemo, sessie chemo, waar ek baie goed gereageer het, en die tumor krimp toe met omtrent so'n kwart,
en raak 'n bietjie los van die are en so aan af. Jy sê die chirurg, maar hy kan nou opereer. En op Valentine's dag van jaar is ek nou in vir die operasie. 'N Redelike ernstige operasie. Hulle kyk net so 8 uur in die jaar. Ek is so 3, so 12 uur se kant in die jaar. En toe hulle wakker word, die sy die stond nog. En synde dat hulle optimistische oudie, die sê ek vir die chirurg, maar I think that this is a good sign. Is that unfortunately not? Toe hulle nou opereer, so kom hulle achter, wat nie verbuis is op die scan, is daar is 'n plekkie op my lewer, 2 plekkie. So die kanker het nou al gesprei na die lewer toe, en dan doe hulle nou nie weer die operasie. Dan raak het nou onmiddellik wat hulle noem stage 4 pankreaskanker, wat nogal slecht in die is, want dan kan jy nou, jy kan nou tyd koop, jy onkoloog sê, maar ek moet toch nie dink aan genees en nie, of ek koop nou net tyd. En, hy stuur my toe vanog hier nou, maar ek dink nie van myself, jy weet, en ek is baie dankbaar vir die pas van ontwikkeling wat ek gedoop het. Want een van die goed wat ek geleer het, is dat succes en geluk en dankbaarheid en al hierdie goed en geloof is eintlik die false statement. Dit raak 'n gewoonte en as iets slegs gebeur, dan die valt jy automatisch toe, terwyl iemand anders arm in die lig gooi en sê, ach, hoekom moet dit nou met my gebeur? Jan, jy moet dit nou weer een keer sê. Ja nie, asjeblief, jy moet die stelling weer maak. Nee, dit raak absolute gewoonte en ons is creatures of habit. Jy sal sien dat gelukkige mense het net ander gewoontes as ongelukkige mense. Die verskil tussen 'n ongelukkige ou en 'n gelukkige ou in en weet het ook aan my definitie, maar is die volgende. Ongelukkige mense is geneig om te fokus op dit wat hulle nie het. En dan raak hulle nou victim. Jy weet hulle, vrou, hoekom kan ek nie op dit sê? Hoekom kan ek nie op dat? Gelukkige mense, al het hulle min focus op wat hulle wel het, al het hulle ou kar of ou huis, en sê hulle daarom klaar betaal. En die een van die waarste goed wat ek geleer het in die NLP kursus, kursus was in Engels, en het sê, that what you focus on expand. Dit waarop jy focus groei. En as jy dit as voorbeeld kan sien, ons het elkeen, die deeldige satelliet skottel op jou voorkom. En die skottel is gekoppel aan jou ego. En jou ego wil altyd hê, jy moet reg wees. En die satelliet skottel soek die frequenties waar jy om, net jy kan hom instel. Niemand anders nie. Net jy kan hom instel. Dit is jou toe gaan. Jy kan nie iemand stuur om jou push-ups te doen nie, jy moet dit self doen. Nou stel jy daai skottel in en die gewoontes, dit wat jy glo, die gewoontes wat jy aanleer, programmeer daai skottel. So as jy glo, daar is baie goeie dinge nog in die wêreld, dan is daar baie verkeerd, dan soek daai skottel getuienis wat jou reg bewys. Dit is hoekom as jy leef in dankbaarheid, vind jy meer goed om voor dankbaar te wees, en jy is gelukkiger. As jy glo die lewe is een groot probleem en hulle pik op my en daar is geen hoop nie, dan soek daai skottel getuienis en hy wil jou reg bewys en jy kry net nog goed wat verkeerd is. Nou, op 'n eenvoudige manier, net 'n illustrasie, jy sal vind het as jy met 'n kar gaan ry, jy gaan toetsbestuur 'n kar. Ewe skielik die week aan na, sien jy daai kar oor ons. Dit was ook in die kleur wat jy gedink het nogal mooi is. En dit het al met ons allemaal gebeur, daar is nie skielik meer van hierdie karre nie, dit is net die skottel op jou kop, wat nou, jy het hom nou geprogrammeer, nou vestig jy jou aandag op die karre. Jy sien na, daar staan jy en hier staan jy. Dit is die selde ding wat jy kry met een ma bijvoorbeeld. Een ma van een jong baba kan lang te trein oor ry, as haar, as sy nou al een maand te wand daar bly, en dan raak die treine gewoond, en sy weet die trein gaan nie in die huis vast ry, en dit is nie een probleem.
So daai lengte lewaai van die trein maak haar nie wakker. Maar laat die babatjie nou net. Dan is sy onmiddellik wakker want sy is geprogrammeer daar. Nou Ian. So die, nou ek kry geheim is jy moet jou skottel self programmeer want die gemeenskap is negatief. As jy dit nie hoeveel is doen nie, dan doen die gemeenskap het vir jou. Dis baie simpel wat jy sê, maar hier sê jy nou, die dokter het jou geopereer. Ja. Hy sê, jou prognose is nie goed nie. Man, jy weet nou sê hy, jy koop nou net tyd. Maar toe sê ek vir myself, as ons aan nou tyd koop, hoekom kan ek nie op 'n shopping spree gaan? Daar staan her en jy moet 6 maande of 'n jaar koop. Hoekom kan ek nie 5 jaar of 10 jaar koop? En ek dink toe nie, fine, kom ons koop tyd. Jy hoef nie, jy kan die dokter se diagnose glo, maar jy hoef nie sy prognose te glo nie. Dis nie die dokter wat jou gesond maak nie. Die behandeling en goed help van haar se hoër hand wat hierdie goed bestuur. En wonderwerke, jy weet nou het 'n boek geskryf oor dokter Anton Roeper. Hy wat nie in wonderwerke glo nie, is nie realist. Want wonderwerke gebeur elke dag in ons lewe. En het slechte ding gebeur met jou, daar staat die, dink jy, dit die einde van die wereld. Maar dan kyk jy 6 maande of wat, een jaar later, dan besef jy, maar as daar hier nie toegeklap is, jy die ding nie gebeur het nie, dan sou een klomp ander goed nie gebeur het. En het dit is nou my uitgangspunt. En die ander interessante ding wat jy krijg, is as mense, jy krijg dit wat jy in elke familie sal iemand ken. Daar is iemand wat sê nie maar terminaal siek is, en daar is min hoop. Maar bijvoorbeeld, kom ons maak nou een aanname, kom ons sê dit is een oupa of een ouma, en daar is klein kinders iewers oorsee, en hulle kom kersfees huis. Dit is bijvoorbeeld wat my tante hier gebeur. Augustus sê die dokter, wil jy die kwestie van weke, jy moet van die familie laat kom. Maar sy wil wanneer gaan sien wat in Amerika is. En as die mens so hoër doel het, iets groter as jy self, dan byt jy baie makliker vas en dan sal dit hulle bewys dat daai mense baie langer weet kan vasbyt, baie langer kan uithou. En my tannie het geliewe tot Kersfees, sy het dan teen gesien week na Kersfees te dood, want sy het nou hierdie doel bereik. Nou ek het op stadium gevoel, ek het eintlik van my lewe gemors. Ek het nie veel bereik nie, dit maar het is die laatste 6 jaar wat ek voel, ek maak nou een verskil in mense te lewe met my praatjies, my kerke, en skole, en wat. En dit is nou my groter doel. Ek dink nie by myself, ek het nou wonderlik gereageer op die chemo, en die, ek het sê die nog een 6 gaan, die tumor is neergekrimp, die kankermerkers is nou af, wat hulle die kanker mee weet, dit oor die 2000 by diagnose, dit is nou 109, en die plekkie te belever is voortweg. Ek het nou een MRI scan, en een CT scan gehad, en nou is nie meer een teken daarvan. Nou die goeie nuus daarvan, is dit soepen nou die deur vir radiotherapie. Vraag my nie wat dit is nie. Ek sal volgende week uitvind, maar dit kom blijkbaar neer op bestraling van 'n baie klein area. Maar as die kanker nou gesprei het, dan kan hulle dit nie doen nie, want het is beskadig veel gesonde weefsel. So ek nou volgende week die daarvan hoor, maar as jy die bytoverwoord in die lewe is perspektief, jy weet, een broer het een keer vir my gesê, mense praat nie so van perspektief, maar hy sê, as jy 3 hare op jou kop het, is dit min. As jy 3 hare in jou sop het, is dit baie. Hy sê evenveel hare, maar die een is die perspektief en dan kom jy achter die een is min en die een is baie. Nou, die weet, niks is net slecht in die lewe nie. Ek het omtrent 55 kilogram gewig verloor met die kankerstorie. So ek is ook nou maar, ek het baie minder spierpyne, ek het ook 'n diabetes, my suiker is nou onder beheer. Maar ek krij ongelooflik koud, so ek weet nie hoekom my mens met ek rarig maar hou geef. Maar die sien van die kanker, hoekom ek het as ek blessing beskou? Ek het begin leef in dankbaarheid,
Maar nou is het weer vir elke enkele klein dingetjie dankbaar. Jy weet die voeltjies wat hierdie bome sing was achtergrond geluide. Nou hoor jy elke voeltjie individueel. En die beste raad wat ek aan die goeienige ou kan gee. Jy weet ons worry oor gister, ons het verkeerde goed gedoen, wat besluite geneem, maar geen, al worry jy hoeveel dagen, maar jy kan het aan verander. Jy mag nou een brokkoester die iemand met jou ingeloop het, of bedrieg het, of verneek het, of wat ook al. Maar jy weet om so een brokkoester is om gif te drink en te hoop die andere ou krijg daarvan. Jy moet vergewe terwille van jouself, nie terwille van die andere ou. En, soos ek sê, ek is nou dankbaar vir elke klein dingetjie. En, ek wil graag jou groot verskillende mense te leven maak. En as die Here my daarvoor wil gebruik, maak het nou nie saak of het 6 maande of 1 jaar of 5 jaar is. Jy weet dat jy na die perspektief dan denk, ons moet allemaal een of ander tyd doodgaan. Of aan nou coronavirus of kanker of hartaanval op jou sterfte certificaat staan, maak nie saak nie. Jy kan nog, jy weet nie of jy kan nie gesê, jy word al morgen dood wakker. Jy weet nie wat vir jou voorsê, hoe lang jy nog voor is. En weer eens wat die perspektief betref, nou sit jy daar vir die team, nou, jy weet het pas jy omtrent 3-4 uur om al die goede te ruik. En ons is so 15-20 mense, maar dan is altijd iemand dat die eerste keer dan komt, wat jy weet wat kom nie. Er is altijd iemand die laatste keer, dan volgende keer is die daar gemoest, die hy is die weg, die Heere het omkom haal. Daar is kinders, die die hele leven nog voorweg, wat op hulle laatste is. En jy weet, ek het nog onlangs 60 geraak, so ek het daarom een hele klomp die gave herinneringe en van goed, so ek het rarig nie, weet die soos daarom jy nie, en die mens, dan ook af van jou gevoel te skuil, want ek het wat moet gebeur, sal gebeur, en dat sal gebeur. Ek wil net vinnig dat vir jou dit noem as een extreme voorbeeld. Dan mag my nie te weet, want nou nou ons kyk en luister wat gehoor het van Alison Botha, sy die in die 80's in Bosjeliki, weet jy, twee Afrikaanse, die is nou half Frans en teen, verkracht, die 36 keer moet die mes gesteek, haar maag is oopgesny, haar ingewande het langs daar gelee, en hulle daar vir dood achter gelaat, maar sy het oorlewe. Nou, ek kan my nie, net nie een van ons omstandighede is erger as haar. En toe sy nou begin herself, uiteraard gaan sy die tydperk van die depressie. Maar nou sê sy vir haarself, dit is eindelijk een wonderwerke dat lewe gespaar is, sy moet iets daarmee doen. En sy skryf toe een boek oor haar ervaring, en die boek sy naam is I Have Life. En na die boek het sy begin met die keringspraatjes doen, en die haar schema is baantjes, the ABC of life, die A staan vir attitude, die B staan, dat ek sê vir die B voorstaan, maar die C staan vir choice. So, dit gaan altyd maar oor keuses, en dit is die keuses wat jy maak, wat jy stil maak. Nou, hy het so jare of twee terug een fliek gemaakt, so dat jy met daar een fliek hoor, en sy sê, dit is die ergste ding wat met haar gebeur het, maar as sy nou terugkijk, en sy sê, if I could undo it, I would not, because that gave a purpose to my life. Nou, jy weet, as jy so iets kan gebruik, as moet die kering in jou lewe, dat is kanker, maar net een oefeningie, man. Ja, dit is een prachtige opmerking. Ek wil een moeilike vraag vir jou vraag. Ek wil die telefoon net so'n bietjie weghou. As ek wil sê, kanker is vir my gediagnoseer, die prognose is baie sleg, dan sê mense, maar ek gaan die keuse maak om nie die behandeling te neem nie. Want dit gaan my lyding verleng.
Wat sal jy daarop antwoord? Ek dink dit is 'n moontlike keuse wat dit hier maak. Ek meen, jy weet dit hang af van die staan waarop jy is wat die kans het. Jy wou raak laat met die hele effek toe raak jy wat jy erger. So ek was baie gelukkig tot Dankie, dis 'n baie sinvolle antwoord. Ek wil by jou verder vra, as jy nou vir iemand kan raad gee wat sy familie deur so ding gaan, wat sal jy vir hulle sê? Jy weet, ek dink dis vir die familie in 'n sin moeiliker as vir die siek. My vrou sê is baie lief vir my om redes wat ek nie heeltemal vertrou vir is. En ek het dit nog gesê, sy is 'n warrior met hoe iets met 'n A. En wat dit vir my baie moeilik maak, is om te sien hoe die swaar sy kry, hoe bekommer sy is met al hierdie tipe van dinge. Nou, daar is vir familie, daar is as jy navraag, soos ondersteuningsgroepe vir vriende en familie en so aan. Maar as 'n ou wat nou self aan die kant toe sit, is ek nie familie kan raad gee, dan sou ek sê, in die eerste plek, moenie die ou op want mense is altyd geneig om te sê, jy weet, as ek nou vir my vrou koffie in die bed wil vas, nou sê sy, nie, waar het die herrie van self maak. Want jy as siek ou wil nie voel jou hele lewe nou gekanselleer. Jy het nog steeds 'n behoefte, baie soos ouer mense, om op 'n manier nog nuttig te wees, om nog iets vir iemand te beteken. Nou, jy is nou swak, ek meen, ons het jou net oorgetrek, ons huis is afgebrand op oujaarsdag, so ons is nou die naweek aan die terugtrek. Nou voel ek al skuldig, want ek is nou swakker, so ek kan nie die swaar goed dra om te help dra aan al die swaarder goed. Maar grootliks is die las nou op my vrou. Nou as ek vir die familie kan raad gee, is dit, moenie die ou om fisiek hou nie, probeer hom so normaal as moontlik behandel. As hy sê, hy wil iets doen, laat om toe om dit te doen, want dit is nie lekker om heel tyd te hoor, allemaal dink jy het nou rarig tot niks, absoluut niks meer in staat. En soos ek sê, mense wil jou altyd opspiep, en hulle is bekommers, maar moet nie goed vraag soos as jy nie eetlis het, want verlief van eetlis is een van die goed. Moet nie goed sê soos, waar is dit nou al wat jy gaan sê, wil jy nie nog iets sê, wil jy nie dit, wil jy nie dat. As jy kon geëet het, sou jy geëet het. Jy weet, hulle kan jy nie volgens wees nie. Jy hou op eet omdat jy voel, jy kan nou nie meer eet. So, probeer hem so normaal as moontlik behandel, is normaal om bekommer te wees, maar probeer die kommer een kant hou, moet nie, as jy kan, in trane uitbars oor die stiek hou nie, want dit laat hem op een manier skuldig, niemand wil sy naaste staan te sê, al die goed sit nie.
Maar weet die eens waarop jy fokus groei. Elke dag moet jy nog saam met jou naaste staan. Dit is die gawe van God. En elke ding wat jy nog saam kan doen, beskou jy dat gawe. En jy weet, dit is moeilik om jou keuses te maak. Party mense sal skielik wil doodgaan. Maar aan die een kant gee dit jou nou kans om voor te berei. Jy kan behoorlik afkyk neem. Jy kan sekere goed nog saam doen. Jy kan voorberei, jy kan sê, hier is my dokumentatie, jy kan kyk hier, jy is weet al die type van dinge. Dit is makkeliker om vrede te maak daarmee, maar dit is moeilik om dit op jou eie te doen. Die vrede moet ook maar van boe afkom, so anders. Jan, ek het twee vraag nog, dan is ons klaar. Een vraag, jy het gesê, jy wil nog een boek skrywe, en dit is eindelijk so lagwekkend wat jy die boek wil noem. Vertel ons een bietjie. Ek wil by jou laaste vraag weet, dink jy oor die hemel? Man, nie bewustelik, ek sê, dit maak jy focus groei, en as jy focus op jou einde, jy gaan nie meer hier wees, dan bid jy vandag. So ek het volkome vrede daarmee, maar dit nie vir my jou focus van nie, ek dink nie hoe bewust daar nie. Ek weet nie hoe dit gaan nie wees nie, en dit nie van my belangrik te weet hoe dit gaan wees nie. Al wat vir my belangrik is, is te weet, dit gaan ok wees. Dit gaan beter wees as nou. Baie mense sê, die dood is een skoen wat jou druk uittrek. Maar dit hang af van jou geloof beskouwing. Vir baie mense is die grootste vrees denkbaar. Maar ek geloof, om te focus op vandag, maak vandag die grootste verskil wat jy kan jy worry oor gister, jy worry oor morgen, maar niks wat jy oor morgen worry, gaan enig verskil, jy noem het weer vandag. So ek glo, dit maak die beste wat jy kan doen met jou leven, gryp elke geleentheid van wat jy vandag kry, wees dankbaar vir elke dingetjie wat oor jy dankbaar kan wees vandag, en dan sal morgen na homself kyk. So as jy elke dag wees vast dan is die hemel jou voorland. Ek is nie bekommerd daar oor nie, en ek dink nie hoe bewust daar nie. Jan, dit was heerlik om jou te praat vanavond. Of het die heeltemal so lekker op die lijn gekom, aanvankelijk nie, maar jy het baie gehelp, en dit was een heerlijke gesprek. Baie, baie dankie daarvoor. Baie, baie dankie. Wat ek hoop van harte, dat is met iemand ons hier geweest, dus ek sê, dit is my roeping om soveel as moeilijk mense, en soveel as moeilijk levens te maak, op my klein, beskeie manierkie, en ek hoop die Here kan my nog gebruik om dit vir baie mense te doen. Maar dit is ja. Vreeslik, dankie. Vir julle wat nou geluister het, wil jy nie net vir my jou WhatsApp stuur en sê wat het jy gedink van die gesprek nie? Dan kan ek het vir Jan aanstuur. Baie dankie. Jan, dankie, en daarmee is ons aan die einde van ons bijeenkomst. Geniet jou aan. Ek is op Facebook, my profiel is vol, so kan nie nog vriende kry nie. Maar jy kan gaan loer op een wessel vol, en dan ook een page, een loslip wessel,
doen gereeld humoristiese goud, bietjie inspirerende goed en so aan. So as jy daar rond wil kyk, ek sal as ek die boek nader aan voltooiing is, sal ek definitief daar deel, maar hopelik is daar ook iets wat inspiratie vir iemand kan wees. En ek hoor graag van mense. Dankie Ian, dankie vir vanavond hoor. Groot is die sterkte vir julle allemaal en kyk mooi na julle kant. Baie dankie, tot ziens.